Moenie so skrik vir Kersfees nie. Baie mense maak ons elke jaar met Kersfees bang. Jy hoor dis enigiets vanaf 'n heidense fees wat uit 'n heidense oorsprong kom en wat nog alles. Nou dit mag wees dat daar in die eerste, tweede, derde eeu 'n fees was en daar was inderdaad rondom 22 Desember 'n fees ter ere van die songod Sol Invictus. En jy moet onthou daar in die noordelike halfrond het die dag langer geword hier van 22 Desember af. En dan is daar in die Romeinse Ryk fees gevier vir hierdie god wat dan nou die donker met die lig oorwin het, met die son oorwin het. En toe kom die vroeë kerk en hulle sê nonsens. Kom ons vat 25 Desember terug. Kom ons maak dit die viering van die koms van die ware lig, Jesus Christus. Die vroeë kerk het nooit gesê Jesus is gebore op 25 Desember nie. Die vroeë kerk het gesê ons vul 25 Desember met nuwe betekenis. Met Johannes 1 se betekenis, die ware lig wat elkeen verlig, was aan die kom na hierdie wêreld toe. Dus vat Kersfees terug. Vul dit met Jesus inhoud. Moenie skrik vir elke koue pampoen wat jou dreig dat dit nou kwansuis 'n nie-Christelike fees is nie. Dit is nie in my huis nie. Ek vier Jesus se aankoms. Ek vier fees saam met die kerk van alle eeue. Jesus se vreugde is my vreugde in hierdie tyd. Kom ons vier hierdie tyd tot Jesus se eer. Kom ons vat Kersfees terug. Kom ons maak dit die dag en die week en die maand waarin ons fees vier oor Jesus Christus se goeie aankoms in ons donker wêreld.